are still the miracle worker, Lord. Lord, you're still the one that takes us day by day and guide us and lead us and protect us by your grace. Father God, this morning we honor you. Here ons prijs u vanmorgen voor uw groot genade. Dank u voor uw liefde, dank u voor uw trouw vanmorgen, Here. Dank u dat u gekomen bent om ons levens te verrijken in uw genade, in uw bloed van Jezus en die liefde wat u voor ons als mens het, Here. Ons eer u vanmorgen met groot waardering. En ons sê vir u baie, baie dank u in Jezus naam. Dank u voor uw woord. Here, maak ons harte wijd ook vanmorgen ontvankelijk. Dus u die morgen sal besef opnieuw, Here. Dat u het alles voor ons gedoen. En ons moet vanmorgen ook ons deel doen om in die volheid van God te wandelen. Ik dank u daarvoor vanmorgen in Jezus naam. Amen. En amen en amen. Baie dankie. Jy kan die sitplek neem. Welkom aan elkeen van die vanmorgen hier. Ons tweede laatste sondagochtenddienst, die 20ste is volgende sondag. En dan kersochtend, 9 uur het ons dienst. So 9 uur, onthou net die van julle wat hier is en nie weg is nie. Ons het kersochtend 9 uur hier het dienst en daarna sluit ons tot die 10de januari toe. So, ek wil net gou-gou ook net vir u deurgee, die COVID-protocol raak al hoe meer erger en bietjie meer strenger. En ek vraag u vanmorgen om net in te val en net te doen van u kante wat van u gevra en verwag word. Dit is belangrijk dat ons het sal doen. Omdat ek doen dit nie omdat ek bang is vir COVID of omdat ek vrees het nie. Ek doen dit vanmorgen omdat ek gehoorzaam is aan die reels van ons land en die wette van ons land. As jy na die wette van die land nie kan luister, dan kan jy eers na Godse wette luister nie. En die mense het een siening van, man, ek doen wat ek wil en niemand sê vir my nie. Ongelukkig gaan dit in jou geestelike lewe dieselfde wees. So ek wil jou vanmorgen vraag, kom ons as hulle sê social distancing, dan doen ons dit. Masker, dan doen ons dit. Was jou handjies, dan doen jy dit. Omdat ek en jy ons net daarvan vergewis. When we walk in righteousness, and we do the right thing. Amen. Moet nie vir jou sterk hou nie, jy is nie sterk nie. God kan enige oomblik die maaikie onder jou uitdruk. Enige oomblik. So ek vraag u baie mooi, dat ons maar net sal saamwerk. Onthou net as hier iemand instap, en ons hou nie by die reel nie, dan is ek die een wat gaan paas staan. En daarom sal ek, as het nodig is, my stem dik maak, soos die ou mense gesê het, en want ek is nie bereid om pak te vat vir mense wat nie wil hoor nie. So dit is nou nie, hier is nou nie vir oggend sulke mense nie, dank die Here. Maar as dit is, sal ons jou aanspreek, ons sal jou oortrek en sê, asseblief toch, doen dit wat die huis vra, want is baie belangrik. So, baie welkom, maak jou hart vanmorgen oop, ek het een woord in my hart vir jou vanoggend, en wat ek in die oggend preek, moet het nie vir jou buurman gee nie, vat het vir jouself. Hy wat die woord hoor, en die woord doen, dis hy wat sy huis op die rots bou. Hy wat die woord hoor, en dit, hy wat die woord, en dit, dis hy wat sy huis op die rots bou. Maar hy wat die woord hoor het nie doen nie, soos een man wat diep grawe in die sand, sonder fondament op die sand bou, raai wat gebeur, die huis bly nie staan nie. Hy begin kraak, kraak raak groter, en hy val en hy stort in duie. So kom ons luister vanmorgen met ons hart, na Godse woord. Mense, ons lewe in 'n tyd, en ek hoef het nie vir te sê nie, maar ek gaan dit maar net weer by herhaling sê, in 'n tyd wat nie makkelijk is nie. En ek gaan vir u vanmorgen, as jy die tyd gaan nie net so voorbij nie. Het gaan een tyd vat, voordat dinge weer beter gaan raak. En jy hoef nie daarop amen te sê nie, dis die waarheid. En mense kan nou in hierdie tyd, en ja, mense gaan deur baie uitdagings, en daar is probleme, en daar is dinge wat jou in die gesig staat, as uitdagings en probleme en probleme en uitdagings, en daar is dinge wat jy nie voor vra nie, en dinge wat ongevraagd, ongewoond, ongenooid aan jou deur kom klop. En ek wil toch net vanmorgen vir jou sê, moenie teken vir die pakkie wat die joune is nie. En pakkies word na jou toegestuur deur mense se woorde, en sy sieninge, en meninge, en dan maak mense hulle teken vir hy pakkie, en as jy hom oopmaak, is hy joune. D
Don't buy into anything people say. First, weigh it up with the word of God. Hierdie woord is een lig, hierdie woord is een lamp, en hierdie woord is die enigste gewig vanmorgen in my en jou leven, wat die skale gaan balanceer. En ik wil vanmorgen vir u sê, ek praat specifiek van die woord van God, niet van die Bijbel nie. Want hierdie Bijbel is voor sommige mensen net een Bijbel, met een versie om sy mening te staaf. Maar wanneer die Heilige Geest die versie levend maak, dit word die woord van God vir jou, dis wanneer jou leven beïnvloed word. Dis makkelijk om preekies te preek, makkelijk. Geef u my enige vers gegou, en ek sal vir jou preek op dis, gegou, net so. Waarom die woord van God wat in hierdie dag, in hierdie oomblik, in hierdie tyd geleef, vir my en jou belangrijk is vir ons geest, om ons geest te stig, dis waarmee ek besig bly. En daar is iets vanmorgen wat ek wil aanskakel by woensdag aan sy woord. Woensdag aan sy woord was, take over to overtake. It's time to take over to overtake. Don't let things overtake you and take you over. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, dis tyd vir my en jou om op te staan. It's time to wake up and smell the coffee and to get up. Here, wat gaan u doen? Ek gaan niks doen nie. My werk is klaar, dis jou beurt. Hoor my vanmorgen, God gaan niks doen nie. Hy het sy werk klaar gemaakt, toe gaan rus hy. Jy gaan rus as jy moeg is. God rus klaar omdat sy werk klaar gemaakt is. It is finished. Dit is volbring. Sy werk is volbring. Sy agenda vir jou leven is voltooi tot op die laaste. Dis jou gees om in te skakel by die afgehandelde werk vir jou en my en om in te kom in die frekwensie van dit wat God in jou gees wakker maak vir die tyd soos nou. Al is jy 80 jaar jong of 90 jaar jong, het God nog nie jou boompie getrek nie, sal jy nog steeds vrug dra. Christo, ek is nou op pensioen. Geef vir my een versie in hierdie Bybel wat sê jy moet op pensioen gaan. Dis menslike dinge, materiële dinge. The natural mind, the carnal mind and materialism. Oh, ek het nou genoeg by mekaar gemaakt, my skiere, my pensioen, my polis is recht. Ek gaan nou, weet vir jou gesê jy moet aftreed, God gesê jy moet gaan aftreed. Hierdie Bybel sê jy sal vrug dra, solank as jy asem het. Nou as ek moeg raak vir julle, gaan ek ook aftree. Maar ek gaan nie op hoe preek nie. Ek gaan nie op hoe vir God werk nie, nee. Maar hier sal ek bly tot die Here vir my sê, dis nou tyd vir jou om te stop. Jy praat nou te stadig. Maar vanmorgen is daar iets in my hart en ek wil gauw vinnig met jou dit deel. It is time to get up. Is tyd om op te staan. Ek gaan weer terug na Johannes 11 toe, waar Jesus en Martha en Maria in gesprek is oor die broer Lazarus wat dood is en hy lê in die graf en hy het hom genooi en gesê, kom net, ons broer is siek, kom doen net 'n wonderwerk en hy bly weg. You see, God is mighty slow, but always on time. Because God is a perfect time for you and me to step into the Kairos. And where the Kronos and the Kairos meet one another, dis waar dinge begin gebeur. God skuif in die natuurlijke lewe, in die natuurlijke arena, en mense kyk na die natuurlijke arena met die natuurlijke oe. Oe, kyk wat gaan in Amerika aan. Waar het die Bybel gesê, jy moet kyk na Amerika? Sê vir my. Die oog gevestig op, die leidsman en volleinder, die een wat jou geloof begin het, en die een wat jou geloof sal klaarmaak. Verstaan nie vanmorgen, hoekom ek geensins inskakel,
in wat in Amerika gebeurt nie. Ek is ingeskakel in die geestelike arena. Wat moet nou gebeur met my en jou? Ja, ek kyk ook een bykie, omdat nou nie niks te weet nie. Maar nieuwsgierigheid, nie omdat ek dit, nou oe, kerels, julle moet begin bid vir Amerika, bid nie, Godse plan is klaar uitgelê. As Amerika vergeet het, sal hulle maar die stamp moet vat. As in Afrika God verwerp het, sal hulle maar die stamp moet vat. Het nie God wat straf nie, ons bring die straf oor onszelf. Lees my lippe, God straf nie meer nie. Jesus het die volle prijs en straf op hom geneem. Jesus het al jou sonde en al jou ongerechtigheid en alles het hy reeds op hom geneem en die volle prijs daarvoor betaal. God straf nie. God slaan jou nie. Ja, jy is maar siek, jy weet, want jy sonde in jou leven. Sê my, waar staan dit? Dis godsdienstige klisjees. Dis woorde wat jou beoordeel en veroordeel en jou in een wip en in een web sit. Jesus, die Seun van God, het gekom om jou vry te maak en om vir ewig vry te wees. Ek weet, in die Pinksterkerke was ons geleer al die jare, mense, alles was sonde. Jy moet ook net dubbelklats as jy asemhaal, anders maak jy het ook nie. Hulle het jou gemeet en gepas. Hoe hoog, hoe breed, hoe lang, wat een dag nie, hou jy Sabbat, hou jy nie Sabbat, en al die nonsens. En toe kom die geest van God en hy maak jou vry. En waar die geest van die Here is, daar is vryheid. Wie is vir my vanmorgen verskriklik om net daaraan te dink, ek sit vir 40 jaar in 'n tronk. En die bewaarder stap in en hy maak die tronk deur oop en sê, jou skuld is uitgedel, jy is vry, maar ek bly in die tronk sit. Omdat ek gewoond geraak het aan die tronk, want dit het my comfort zone geword. Jy sê, want as ek nou hier uitstap, dan loop ek met een skuldgevoel, ek is mos nou 28, of 26, of ek is een niks. Weet jy wat toe Jesus jou skuld uitdelg, toe maak jy nie van jou niks, jy maak van jou iets. Maar jy wil het nie glo nie. Nou glo jy, jy moet maar dit doen, en jy moet maar dit, en jy moet maar jou vriende happy hou, en jy moet maar nie, jy moet niks doen nie. Jy moet opkyk na Jesus, die Seun van God, wat jou ewig vry gemaak het, vry verklaar het, die boeie van jou hande afgehaal het, en gesê het, nou is jy vry. So daar is geen manier hoe jy moet kerk hou nie. Ons moet nou, sing een bykie, bid een bykie, gee een tykie, preek een bykie, dan gaan ons huis toe. Dis formalisme. Dis formalisme. Kom, ek gaan jou sê, jy is so gewoond elke morgen om op te staan, en jy het forme wat jy jouself aangekweek het om jou leven te, jou dag te begin. Jy klim in jou motor, en jy het een manier hoe jy inklim, jy sit jou sleutel in, of jy druk die knoppie, en jy reverse achteruit. Ek nog nooit te hou voor, en toe is nie reverse, maar ek hoor die reverse achteruit. En dat jy manier hoe jou stuur vat, en draai jy, en dan kan jy van jou huis af tot by jou werk rij, sonder om te dink wat jy doen. Jy is so gewoon aan die vorm hoe dit gebeur, jy het nie meer iets benodig om te dink hoe jy doen het net uit gewoonte uit. En so het baie mense sy godsdienst geword. Hy is nie meer excited nie. Ek gaan maar soos ek werk toe gaan, so gaan ek kerk toe. Dis die denkpatroon van die mens. Die kerk kan nie kerk toe gaan nie, die kerk is kerk. Hierdie is een samenkomst van heiliges, gesalfdes van God, gekroon met eer en heerlijkheid. Maar jy het al gewoond geraak, en ek is een Christen. En dan staan jy terwyl ons sing, en dan staan en kyk jy jouself so, en as hierdie ou sangelui sing ek saam, want hou sangelui sing ek jy saam nie. Wat jy ook een taar speel, hou ek niks daarvan nie. Dis godsdienst.
En dan sing hulle, dan sing hulle, we bring a sacrifice of praise into the we bring a sacrifice of praise. Hier is een klaar, jylle is wat maak my moeg. En denk je God met daarmee gelukkig wees? Kom maar, ik vraag jou vanmorgen. Denk je God met daarmee, moet met daarmee tevreden wees? Nadat hij die hele prijs voor jou betaal het, om al jouw schuld uit te delg. En jou vrij te verklaren. En vir jou te sê, jy het geen schuld meer nie. En ik heb je losgekoop. Ja, maar Jezus, als hij net hier geweest het, zou mijn broer niet gesterf het nie. Maar ik wil vir jou sê, jy moet, ek wil hem net aan mij luister. Hij sê, als jij in mij glo, zal jij leven, al het jy ook gesterwe. En als jy nou lewe, en in my glo, sal jy tot in ewigheid nie sterwe nie. Glo jy dit? Gaan lees in Johannes 11 vers 25-26. Ja, Here, ek weet een dag. Nee, Martha, ek gaan nou vir jou wys hoe lyk my heerlikheid. En hy sê vir hulle, vers 39, neem die steen weg. Jy sien, om op die oomblik net gauw gooi in jou gedachte wereld. Als ik vier dagen nadat jou man of jou vrouw of jou zoon begraven is, en ik zeg voor jou, lig gauw gooi die gat, maak om al die grond uit, en maak om, ach, wat ga je sê, wat denk je die pastoor doen? Hij lê al vier dagen in die graf. Maar weet jy waar lê die steen eintlik? Hy lê in die beslissende boksie van jou lichaam, van jou leven en van jou sin. Dit is onmoontlik. It is impossible. Here, sê gou vir my, Jesus, het jy sinus? Het jy dank verkouwe? Hy ruik al, kan jy nie ruik nie. Jy sien hoe groter die uitdaging, hoe groter die wonderwerk. Christo, weet jy nie, dit is al steeds vol, wie jy God het nog nooit vir kanker geskrik nie. Maar ongelukkig het die mens in sy boksie gesê, steeds vol is voorbij. Die groot K, wie het om groot gemaakt? Dat is geen naam groter als die naam van Jezus Christus, die Seun van God nie. Kanker is net een naam. Ek is nie arrogant nie. Ek praat van, gee God weer genade en guns en gee hom weer die eer wat hy kort. Nee, Jezus, hy sal vier dae dood, hy ruik al. Hoor wat sê Jezus vra, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie? Wil ek gou vanmôre vir u vra, broer, sister, vriend, vriendin, ek wil jou net gou vanmôre vra, glo jy God? Jy oortuig my glad nie, dankie. Dis hoekom die Here my die woord gegee het. Is makkelijk om te sê, ek glo. Is makkelijk om te sê, totdat die situasie opduik. Jylle moest vertel van die ou wat sit daar by die restaurant en hy sit lekker een koffie drink en daar is een hoë gebouw, 32 verdiepings en hierdie kant 32, toe stap een man met een kruiwa oor een touw van die een kant naar die andere kant met die kruiwa. 7 keer op en af. En die man klim af en hy vraag vir jou op hierdie tafel, gloe jy? Hy sê ja, gloe jy? Ja, ek gloe. Nou klim in die kruiwa.
ik vraag jou vanmorgen, het is makkelijk om hier te zien, Jere, ik gloe, Jere, ik gloe, totdat je die slechte tijden krijgt. Klim in die kruiwagen. Because faith that is not tested is not faith. And without faith, it is impossible to please God. Het is onmogelijk om God te behagen zonder geloof en zonder gehoorzaamheid. Christus, ek het geloof. Allemaal het geloof. Wat hij geloof, hulle maak dit nie, hulle maak dit nie. Wat hij geloof, hulle maak dit en hulle maak dit. Allemaal het geloof. Ek het nie vanmorgen geloof in God nie. Ek het Godse geloof nodig. Hoor wat sê Jesus, ek wil hy moet hoor wat sê hy. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u dat u my sal verhoor. Dis is ons dit mos geloof. Hoor wat sê Jesus regtig. Vader, ek dank u dat u my verhoor het. Dankie dat u mij verhoor het. Weet jy vanmorgen, broer, sitter, vriend? Weet jy dat jy is klaar gehoor en klaar gehelp? 2 Korintiërs 6 vers 2 sê, in die dag van welbaa het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp. Kijk, nou is die dag van welbaa, nou is die dag van heil. Christus, maar hoekom lyk dinge soos wat het lyk? Want jy het 'n klip voor jou graf. Jy het 'n klip voor jou. It is time to move the stone. It's time to remove the stone. Dit is tyd, daar moet 'n skuif in jou kop kom om te weet wat God gesê het, staan vir ewig vas. Weet jy, baie mense vanmorgen is vastgemaak in die ochend. Hulle loop, hulle lewe in tronke sonder tralies. Ingeperk, geboei, kettings aan hulle voete, stap hulle sikkel voort. Dit gaan maar druk die bult uit. Kan my nie daarmee vereenselwig nie. As God jou vry gemaak het, is jy waarlik vry. It was for freedom that Christ has set you free. Staan dan vast in die vryheid waarmee Christus jou vry gemaak het. Weet jy, vanmorgen is daar mense, dat as 'n klip voor hulle lewe, en hierdie klip se naam is beskuldiging, veroordeling. Ek kan nie dit doen nie, want daar's 'n skuldbrief teen my. Ek wil jou vanmorgen sê, die woord van God sê, Jesus het die skuldbrief met sy insendinge teen jou, het hy die weg uitgeruim, deur dit aan die kruis vas te naal, en daaroor te triomfeer. Lazarus, oeh, Lazarus, dis Jesus. Hoejoe. Lazarus. Die Bybel sê, gaan lees Johannes 11. Hy sê, hy het met 'n groot stem geroep. Nou, ek wil nie vanmorgen my stem groot maak nie. Het maar skrik 'n paar ouens wakker. Maar hy het met gesag geroep. Ek sê, hy het met gesag geroep, in my vertaling, genoeg is nou genoeg, Lazarus, kom uit, en dit is net so medium, as ek hom nou hier draai, maar los hom, en as ek hom nou skree, dan gaan hy dinge achter views. Jy sien, daar is baie dinge vanmorgen in baie mense se lewens wat hulle self identifiseer en etiketeer en as Christene. Maar goed in hulle lewe het doodgegaan. Ja, jy het stampe gevat.
Ja, jy het stampen gevat. Dawid, jy het my hart gestamp. Maar God het my gehelp. In die lewe het jou stampen gegee. Omstandighede het jou, ja, dat is een krapmerk aan jou leven, dat is een stamp, dat is een denk aan jou, ek wil jou vanmorgen sê, en hierdie goed het gemaakt dat jou blijdschap doodgegaan het. Jou vreugde het doodgegaan. Jou vrede het doodgegaan. En jou getuienis het weggeraak. En vanmorgen wil ik vir jou sê, moenie toelaat dat hierdie goed jou achter een klip sit en jou doodhou nie. Skuif die klip. It's time to take over, to overtake. Is tyd om op te staan en oor te neem en beslag te lê op dit wat aan jou behoort. Vrede behoort aan jou. Vreugde is jou deel. Blijdschap is jou deel. Oorwinning is jou identiteit. Ek wil jou vanmorgen sê, mag God in jou genade gee om op te staan en beslag te lê op wat joune en myne is. O, Christie, weet, weet moet hy skaap van die familie, nee. Christie, weet ek, weet, hulle sê ons, born with a penny, you will die with a penny. Weet jy, kaas dit en geniet dit. Vrijdag antwoord ek na die dag, in Lane by een plek is, toe vertel hy ons, ding van een ander ou, hy kom hier in die dorp in, en die oud so, weet hy, hy rook, hy, oh, daar omkijk twak. Weet jylle wat is omkijk twak? Waar is die boere? Dit is omkijk twak. Maar hy noem het een ander naam, nou vat sy motor daar na een plek toe, en hulle dienst die motorkie, en toe hy die motor terugkry, toe kon vertel hy vir hom, hey my bro, they stole my cheese, I want my cheese back. Nou ek wil vanmorgen vir jou sê, they stole your blessings, they stole your joy, they stole your happiness, they stole this morning things in your life, but it's time to get it back in the name of Jesus. Get up, stand up and say, Lord, I'm going to take over and these things, I will take them over. Moenie langer dat die vijand van jou slaaf maak en jou slaaf hou, dan wil die tronkdiere opstaan en jy loop in tronke sonder tralies, jy kan vry wees, dis net jou keuse. To take over, to overtake, you need a little adjustment, a little bit of fine-tuning, to pick up the trend of the Spirit, to be on the cutting edge of what God is busy doing in your life. Moenie vanmore koop wat RSG sê nie. Wat SABC nie sê nie, ENCI sê nie, moenie dit koop, moenie teken vir hy pakkie nie, teken vir die oorwinningswoord van God in jou leven. Hierdie woord verklaar, jy is meer as oorwinnaar, hierdie woord verklaar, jy is tot alles in staat, hierdie woord verklaar, jy is een nieuwe skepsel, jy het jou kultuur afgelê, jy het jou kleer afgelê, jy het alles afgelê om die Jesus kultuur aan te neem. En Godse gees het geen kleer. Staan op in jou gees, skuif vanmore, skuif dinge in jou denke, skuif jou menings in jou ingesteldheid. It's time to shift, to move things in your spirit, to align your dispositions, your mindsets and paradigms, and bring it into alignment with God's word. Ja, Christus, ek weet. Ek weet jy weer, maar jy doen het nie. Nou sit jy een vraagteken achter God. Nou bevraagteken mense God in die dag, in die datum, in die tyd. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, hoor my woord vanmorgen, God is nog God. God het nie iewers sy karakter verloor en identiteit prysgegee nie. Elke goeie gif, elke volmaakte gave daal van bo af neer, want die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering en geen skade van omkeer het nie, hy is gister, vandag en morgen dieselfde.
God leef, mensen. Ik zeg, mijn God leef. Ik zeg, mijn God is levendig. En zijn woord is levend. Want je zou uit alleenlijk leven van elke woord wat bij die mond van God uitgaan. En zijn woord is levend en krachtig en scherp. Je hebt een scheiding tussen gewrig en murg, ziel en geest. En ze beoordelen van die oorleggingen en die gedachten van de mensen hart. Hier die goed verander elke 5 minuten. Maar die gedachten van je hart, hij beoordeelt dit op grond van zijn woord. Wat leven in jou en mij. Weet je, ik wil jou vanmorgen aanmoedig. Gaan skraap je geloof bij elkaar. Ik zeg, gaan skraap je geloof bij elkaar. Ik zeg, gaan skraap je geloof bij elkaar. Gloe weer een slag in jezelf. Ik zeg, gloe weer een slag in jezelf. Te midden van COVID-19. Te midden van horen van corona. Te midden van horen van die uitdagings wat jou in die gezicht staar, jou bezigheid, jou gezin, jou familie, jou kinders, wat ook al. Ek wil vanmorgen sê, skraap jou geloof een slag bij elkaar, want geloof spreek. Dan gloe je een slag in jouself. Ek het gister gesê op Facebook en ek sê vanmorgen vir jou, die boodskap aan die kruis was nie om te sien hoe sonder Hoe zonder jij was niet. Die boodschap van die kruis is een boodschap voor jou om jouw waarde te erkennen. Die prijs wat voor jou betaald is. Krijg je vanmorgen zin van die waarde wat God aan jou toegevoegd heeft. Value added to you. Die dat 14% wet. Value added to you. Was the price, the blood of Jesus. Crowned with glory and honor. Called by your name. Being made righteous, being justified. Met die geest van heiligheid, met kracht verklaar als een kind van God, in die opstanding van Jesus Christus. Ooit toch arme echt shame. O Heere. Heere, ek is maar zwak, Heere, nie, jy is nie zwak, nie, jy wil zwak wees. Because jy like het, want dan sê mense vir jou, I shame, fooi toch. Ons dink aan jou, hoor, sy weg dat ek aan jou gedink. Kry weer sin vir waarde in jou leven, wie jy is, wie God jou gemaakt het. Nummer 2 is, geloof weer een slag in mense. Onthou, nie alle mense is slecht nie, hoor. Ja, is slechte mense, maar nie allemaal is slecht nie, hoor. Gloe weer een slag in mensen, wat God om jou zit, om jou te corrigeren in liefde, om jou te vermanen in liefde. Hulle moet nie net die hele dag vir jou vertellen hoe goed jy is nie, hulle moet jou bietjie ook op koers brengen. Maar dit wil ons niet hoor nie. En jy moet, die leven is nie net die hele dag soen, soen, soen nie. Dat tyd verpak gee ook. If they can only discipline this country, we will have no problems. They don't need to close the business and stuff down. They need to discipline the people. God spaar nie die roede nie. Hy sê, as jy jou kind die roede spaar, sal jy in die skande steek as hy groot is. Nee, nee, ons moet hulle sielkundig benader. Want dat sielkinde in die lewe gekom het, dis wanneer die kinders, ons vandag het streng kinders en gehoorsame ouers. In my dae, o broers en susters, in my dae, jy het nie by jou pa gesê, jy sal nie. Jy het wakker geword een paar uur later met een paar houwe oor wat jy voel, hier brand nou iets wat nie gister gebrand of laat, een tykie terug gebrand het, onthou julle dit. En jy het nie by die skool jou pa se naam door die modder gesleep nie, want die briefie kom huis toe. Vandag vat die ma en die pa mos die kind en die prokureur saam en gaat van die onderwijzer aan. In my dae, die onderwijzer in die skool vir jou gehel, 3 ouwe, 6 ouwe in die boek geskryf, dan kry jy nog 6 en by die huis ook nog. Om te dink dat jy 15 ouwe op een dag kry, omdat jy so dom is.
Ik heb nooit mijn pa gezien wat ik met die school verkeerd. Ik was een zoet kind. Maar ik heb die meeste houwe gekregen met matriek. Ik heb die beker gewen. En allemaal het mij beschuldigd als hulle in ons zag jagen. Ik heb maar mijn mond gehou. Ik weet jou vanmorgen, er zijn zoveel mensen wat jou houwe toedien. Wat eerlijk jou houwe is niet. Maar je laat het toe. It's time to get up. Het is tijd om op te staan voor jezelf. Niet onbeskof nie. Je weet, mensen sê, je weet, ek is maar regheid. Nie, is onbeskof. Dat is een manier om regheid te wees. Dis nie, wat je sien, dis hoe je dit sê. Ja, ek is een regheid, oh, maar is die ruggelik so. Maar is regheid. Al wat ek het is in sy mond. Nee, mensen, nee. Dat is een manier om goed te doen. En jouw gezindheid moet niet lijken. Nie. Jouw gezindheid moet die geer van Christus verspreiden. 99,9% van jou en mijn leven is gezindheid. En jouw attitude determines jouw altitude. Ik zal nog een preek oor, en nog daarover preek. Heere, my dit toelaat. So glo in jouself, glo in mense rondom jou. En nie alle mense is jou vriende nie. Maar jy moet, die Bijbel sê, laat jou vriendelijkheid aan alle mense sigbaar wees. My pa het gesê, maak jou vriendelijkheid goedkoop, maar jou vriendskap die. In die bediening het jy nie vriende nie. In die bediening is allemaal my vriend. Ik en mijn vrouw weet niet vrienden niet. Allemaal is ons vrienden. Maar dat is toch mensen wat voor je goed is. Voor je omgeeft. Dat is mensen wat niks voor je om is. Een boer je loopt in je trap. Ik zeg deze pastoor, die moet ik kan vatten. Ik wil net gauw voor jou hiermee afsluiten. Het is mij nogal opvallend dat hij zei dat hier die man is nog 4 dagen dood. Ons is de derde dag generatie. We are third day generation. 4 dagen van Adam tot bij Jezus was 4000 jaar. 1000 jaar is een dag is 1000 jaar. Toen Jezus 4000 jaar later na Adam oor die drempel van die aarde instap, vanuit die onzienlijke in die natuur ingebore word, gebore uit de vrouw onder die wet, om allemaal onder die wet is vry te maken van die wet. Toe verklaar hy, ek is hier. Nou is al die profetieën en die wet vervul. Toe hy in die aarde instap, toe vervul hy die wet en hy vervul elke profetie. Hy sê die wet en profete was tot op Johannes. Van toe af word die koninkryk van God gepreek. En toe hy in die aarde instap, toe kom grondwees hy die koninkryk van God. Toe kom word in die fundament, die hoeksteen van die koninkryk van God. He opted for a kingdom, but he got a church, a religious system. Maar God is bezig om sy koninkryk op te bouwen, op te rig. Met koninkrykskinders, wat weet wat het is om te heers en te regeer, soos God ons gesê. Derde dag generatie, toe hy in die aarde inkom, 2000 jaar later, ons is nou 2020, in die dekade, die tweede dekade van die derde dag, hy sê die derde dag staan ek op. Hoor jy my vanmorgen? Hoor jy my vanmorgen? 3 dagen, daar staan ek op. Die kerk is bezig om op te staan. Ek sê die kerk, ek gee nie om wat jy vanmorgen sien nie, ek gee nie om wat jy vanmorgen ruik nie, ek gee nie wat jy vanmorgen hiervan sê nie, ek wil net vir jou gees sê, die kerk is bezig om op te staan. Die klip is bezig om weggerold te word voor jou denken vanmorgen. Jezus het reeds vir Lazarus uitgeroep. Toe hy Lazarus uitstapte, sy hande, sy voete vastgemaakt en die doek oor sy kop. En hulle sê, haal die doek weg. 2 Korintiërs 3 sê, hy sê, by die lesing van Moses, by die lesing van die wet, bly daar een sluier, maar toe hulle tot God bekeer, word die sluier weggeneem.
Yes. Yes. Toe kom godsdienst. En hij zet weer een doek oor jou kop. Hij zet weer een doek en hij maakt jou vast. Maar ik wil jou vanmorgen zeggen, ik maak jou handen los, ik maak jou voeten los, en ik schuif die kop vanmorgen, en ik haal die doek weg, dat jy weer sal terugeis wat aan jou behoort. Leven is joune, oorwinning is joune, vreugde is joune, gezondheid is joune. Kom ons loof die Heere, kom ons loof die Heere vanmorgen, man. Loof die naam van Koning Jesus. Als jij vanmorgen nog besleier is, ik moet mijn vrienden happy hou. Geniet jezelf. Ik heb niet die leven gezien en geleerd. Vrienden is vrienden zolang je voor hem kan voorzet. Bij de dag als je die kostkast in die brandewijnkast toemaakt, dan komen die niet meer bij jou nie. Vrienden, ga niet voor jou hemel toe vat nie. Het is jouw persoonlijke verhouding met God, wat je brengt in jouw oorwinning. Breng in jou vrede. Weet jy, as jou vriende in elk geval jou brandewijn uitgedrink het, dan gaan praat hulle by alle vrienden slecht van jou. Ek sê eendag vir een man, kom skinder jy by my van die mense. Weet jy, as jy van hulle kan skinder, kan jy van my ook skinder. Kry die pad. Ons is hier, bou die een die ander op. Dra mekaar sy laste. Dra hem in jou hart nie, op jou lip, op jou tong nie. Het jy gehoor? Arme pastoor fooi toch. Hy het sy vrou verneek. Maar jy het aan een vrou gekyk en haar gebegeer. Maar niemand weet daarvan nie. Kom aan, kom aan, kom aan. As jy wil lyne trek, God ken jou hart, hy ken jou gees. Wat jy geweet, hy pastoor, ek het geweet, is te goed om waar te wees. Hulle sê mos, dinge wat te goed om waar is te goed om waar te wees. Hy het die kerkse geld gevat. Hy het het gevat, ja. Ek gaan morgenoggend het weer vat. Bank toe. Weet jy wat, dan hoor die verkeerde oudit. En dan gaan een veldbrand in die dorp, pastoor, het die kerkse geld gevat. Maar jy het SARS besteel. Hierabaka setere bentu. Jy het jou belastingdokumente verdraai. Wat is die verskil? Kom mense. Daarom sê die woord moenie. Wat sê hy? Kan nie hoor nie. Oordeel nie. Want met die maat wat jy meet, so jy bepaal jou eie lineaal. En hierdie goed ontneem mense van hulle vrymoedigheid. Daarom sê die woord van God, julle moet weet hoe die een die ander moet antwoord, dat julle woorde met sout besprinkel sal wees. Stig mekaar, bemoedig mekaar. Hier bij mekaar kom, bring een loflied, bring een danklied, bring een blijdschaplied aan God, want hy is die een wat die asem in jou neus aan jou gun. Dus ook om Christus van die kerk geen mens oordeel nie. O, sê my nou die dag weer, vir de hoeveelste keer, jy ek wil die kerk te kom, want ek rook nog. Toe sê ek vir my, geniet om. Dit is jou voorrecht. Maar die tronk is open, die tralies is weg. As jy wil ophou, het net een besluit wat jy moet doen. En ek weet, het is baie moeilik, maar as jy wil, sal God jou help. Want hulle staan, ek het jou nie veroordeel nie, maar jy voel skuldig, en omdat jy skuldig voel, plaat het vir jou, dit plaat nie vir my nie. Regtig waar, so ou rook is jou keuse. As ek my ooreet, is net so sleg. Party ouens is verslaaf aan nikotien en ander is verslaaf aan kook. Weet jy, kook is ook nie goed vir jou nie.
So daarom kan ik niet oordeel, daarom wil ik niet, daarom zal ik nooit nie, nee, ek sal nie jou oordeel, ek sê jou net vanmorgen sê, ek wil jou by jou plek bring, waar jy die klip gaan wegskuif, en gaan opstaan en sê, Here, gee my terug my vrede, gee my terug my blijdskap, gee my terug op nie, dat my leven weer vir myself sin maak. I want to take over, to overtake the things that overtook me. Jou vanmorgen aanmoedig, kind van God, ga lyk dinge daar buiten sleg, dinge in jou hart, moet nie dat die storm van daar buiten binnenin kom nie, hou die storm buitenkant. God wil jou vrede gee, vrede vroeger onbekend, nie soos die wereld gee nie, maar my vrede gee ek vir julle, die koninkryk van God is geregtigheid, blydskap en vrede in die Heilige Gees. Godse mense het hulle blydskap verloor. Hulle lag nie meer nie. Tyd geword ons weer opnuut, ons blydskap in die Here, ons blydskap in die Here, nie blydskap en ek het 'n lotto gewen, en ek het so 'n paar randjies by MTI gemaak, en ek het 'n paar randjies hier gekry, hoe die Vader Christus loop nie. Vader Christus gaan dalk hierdie jaar laat kom, hy moet eers 14 dae in quarantaine gaan. Ek het vanmorgen vir jou nuus, God is op tyd. Hier morgen is sy woord, wat in my gees is om vir jou te sê, lang genoeg het jy die nonsens van die vijand getolereer, lang genoeg het jy dit verdra, maar ek wil jou vanmorgen sê, mag jy die morgen mislik raak vir jou omstandigheid, sê Here, maak my nuut van binnen af buiten toe. Dat Lazarus, my vrede, Lazarus, my blydskap, Lazarus, kom uit! Dat ek sy hande, sy voete kan losmaak, en die sluier kan skuif, want hy die voorhangsel geskeer van bo na onder. En toe gaan die dooies uit die grafte uit, gaan lees in Matteus, toe hy die voorhangsel skeer, toe gaan die grafte oop, en die klippe breek oop, en die mense wat dood was, die geregtig, het in die stad Jerusalem rondgeloop. Gaan lees in die Bybel. Mag jy vanmorgen in die stad van God, stad Sion, dat jy klippe voor jou opbreek vanmorgen, dat jy weer uitkom met die blydskap in jou hart, met die loflied in jou hart. Here, ek eer jy vanmorgen, jy is my rots, jy is my sterkte, jy is my vrede, jy is my gerechtigheid. Lord, I'm gonna stand up this morning, I'm gonna stand up, I'm gonna take over, because I need to overtake these things, and lay hold of what is mine. No longer, I had enough. I just said, I had enough. Ek het genoeg van hierdie goed. Het is tyd om jou leven in vervulling te gaan, wat God jou beloof het. Elke belofte wat joune is, sal uitrol in Jesus naam. Loof die Heer. Ek wil vanmorgen vir die blok sê, elke belofte wat God oor julle gemaak het, staan vir ewig vas. Hoor jy my vanmorgen? Dit wat God oor jou leven geskryf het, voor die begin van die wereld, wat vast aan sy agenda en sy datum vir jou staan, vir ewig vast kry, het staan vast, hoor my vanmorgen, het staan vir ewig vast, en niemand sal het van julle wegvat nie. Hoor jy my vanmorgen? Hoor jy my vanmorgen? Staan op, en vat jou oorwinning. Moenie probeer nie, met jou probeer sla mislik. God wil het vir jou doen. Jy sien, maar die ons te hard probeer, dan voet er ons op. Ek sê vanmorgen vir julle, hoor my hierdie blok, wat joune is, is joune. Ek sê wat joune is, is joune. Wat aan jou beloof is, is joune. En sy woord staan vir ewig vas. Roep vanmorgen die klip, rol weg in die naam van Jesus. Dit wat vir God in jou beloof het, nie langer uitgestel sal word nie. Hoor julle my vanmorgen, hoor julle my vanmorgen, hoor vanmorgen die woord van die Here. Gemeente, God het gespreek. Jy het gaan neerskryf,
Jy het begin wonder wanneer, Here. Jy sien, maar, hoor my gauw, baie kere maak ons planne. As die Here praat, dan gaan het ons nou so gebeur. En dan gaan ons nou in sandbaai gebeur. Maar dit moet ook in onderste vier gebeur. Maar ek hou nie van onderis nie. Dan gaat het bij jou voorbij. Want God weet wat hy vir jou daar in onderis gesit het. Hoor my vanmorgen. Wat God gesprek het, het hy gesprek. En hy het nie een grapje gemaakt nie. En soms is hy belofte nogal uitdagend. Ek sê soms is dit wat hy aan jou beloof het, nogal een uitdaging vir jou. Maar sy woord staan vanmorgen vast. Hy het baie stampe gevat. Hy het baie nokke gevat. Maar God herstel jou blijdskap. Hoor my vanmorgen. Blou oog nooi van die Here. Nee. Ek praat vanmorgen met jou geestelik. God herstel jou. Jou blijdskap en jou vrede. Ons verstaan nie, ons het nie antwoorde nie. God maak nie foute nie. Nooit. Godse agenda is perfect. En ons kan nie dit, Here, maar ek verstaan nie. Hoekom my skoonma en skoonpa in 1 jaar, toe my broer, toe my skoonsister, toe die, toe dat, Here, ons verstaan nie. Ons Here, ons weet nie. Ons het nie. God is nog steeds God. Vanmorgen wil ek oor jou verklaar. Wat oor jou gesprek is, is joune. Hoor my vanmorgen, wat oor jou geprofiteer is, is joune. Ek hoor julle nie. As jy amen kan sê, dan sê ek stem saam, pastoor, laat het so wees. Wat God oor jou geskryf het, is joune. En die vijand sal het nie van jou wegvat nie. Loof die Here. Loof die Here. Hy dametje met die lichte kop, Londen, kom stag op my op, asseblief. Ja. Daar is een fontein in jou, wat God in jou wakker gemaakt het. Maar daar is baie goed in jou leven, wat jou gestamp het. Is ek reg? Maar Here sê vanmorgen, hy is bezig om die fontein so bykie te herrangskik. And the life that is supposed to be in you, you ain't seen nothing yet. Jy het op een stadium gedink, dis die einde. Here, nou wat, nou waar jy nou? Hoe moet ek nou maak? As ek reg of as ek verkeerd? Die Here sê, ek moet vanmorgen net vir jou sê, jy kan die dag gaan neerskryf. As the season is turning, your season will turn. Hoor my vanmorgen, hoor die geest van die Here. Kom ons staan. Ek seën vanmorgen elkeen wat die boodskap sal luister en geluister het, of nog gaan luister. My gebed vanmorgen vir jou is, dat die woord wat God oor jou leven gespreek het, en die goed wat jy neergeskryf het, by jou nie sal voorbij gaan nie, maar verwyder vanmorgen negatieve mindsets en ingesteldheid. God is nog altyd God. Ek seën julle vanmorgen in Jesus naam. Amen.